Maatjies, welkom terug. Dit is Teacher L hier. Dis Dinsdagmôre en ons belangrike woord vandag is geloof. Geloof sê maar net ons glo en ons glo in die Here, in Jesus en dit wat hy vir ons gedoen het en wat hy nog steeds doen. Geloof. Die Bybel sê so mooi, ons moet geloof hê in hom. Ek hoop julle gaan hierdie dag saam met my geniet. Ja, vir ons Engelse maatjies, ek doen 'n Afrikaanse video vandag sodat ons ook ons Afrikaanse maatjies kan saam met ons nooi om lekker pret saam met ons te hê. Is julle gereed vir hierdie dag? Kom ons haal 'n bietjie diep asem in en uit. En voordat ons voortgaan met hierdie video, kom ons sing 'n lekker Afrikaanse liedjie saam. Ons Engelse maatjies, julle moet nou baie mooi volg, né? Ek is so bly julle is ook hier vandag. Trek hulle uit, gooi hulle weg, alle klein hasies in die koringland. Afguns, jaloesie, twis en haat, bly in ons hartjies as ons hulle toelaat. Trek hulle uit, gooi hulle weg, alle klein hasies in die koringland. Afguns, jaloesie, twis en haat, bly in ons hartjies as ons hulle toelaat. Dit was sommer lekker pret, maatjies, en kom ons geniet hierdie dag saam met mekaar. Ja, ons liedjie sê, ons moet glad nie jaloers wees op mekaar nie, maar ons moet mekaar lief hê, soos wat die Bybel sê, die Here ons lief het. Is julle gereed vir nog 'n rympie? Haal so 'n bietjie diep asem in en uit. Nou hierdie rympie gaan vandag oor 'n man met die naam van Dawid. Is julle gereed? Hier gaan ons. Twee klein handjies is so sterk om die leeu se bek te rek. Een klein klippie doen die werk. Jesus krag maak my sterk. Goliat, die reus, word verslaan. Dit is hoe ek die woord verstaan. Dit was nou sommer oulik en ek wil graag vandag saam met julle praat oor die man met die naam van Dawid. Dawid, sê die Bybel, was 'n man so na aan God se hart. Wat beteken dit, maatjies? Dit beteken Dawid was lief vir God en hy het geluister wat God vir hom sê. Dit beteken hy was gehoorsaam. En ja, maatjies, ons belangrike woord is geloof. En hy het geloof gehad in die Here. En eendag moes hy gaan veg teen 'n nare man met die naam van Goliat. En Goliat was groot, maar Dawid was klein, want hy was maar net 'n jong seentjie. Maar omdat hy geweet het dat die Here hom sal help, het hy nie bang gewees nie. Hy was glad nie bang nie. Hy het gestap na die man Goliat en hy het een klippie opgetel. En met daardie een klippie het die Here hom gehelp om die reus Goliat te verslaan. Dit leer ons dat ons moet ook ons geloof, soos ons geleer het vandag, in die Here plaas. En die Here sal vir ons deurkom. Kom ons haal 'n bietjie diep asem in en uit. En dan sê ons vir die Here baie dankie vir sy woord. Kan julle julle oogies vir my toemaak? Baie dankie, Here, dat ons ons geloof in U kan stel. Amen. Welkom terug, maatjies. Julle kan julle oogies oopmaak. Ek is gereed om vir julle nog 'n rympie te leer vandag. 'n Pragtige Afrikaanse rympie, maar voordat ons daar kom, kom ons sê die dae van die week saam. Daar ons Engelse maatjies ken dit pragtig in Engels, maar kom ons leer dit saam in Afrikaans. Is julle gereed? Hier gaan ons. Daar is 7 dae, daar is 7 dae, daar is 7 dae in 'n week. Sondag, Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag. Daar is 7 dae, daar is 7 dae, daar is 7 dae in 'n week. Sondag, Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag. Kom ons sê dit lekker saam op, maatjies. Ons sê die dae van die week almal lekker saam. Sondag, Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag. En kom ons sê dit ook in Engels, sodat ons Engelse maatjies saam met ons kan praat. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Pragtig, maatjies, julle is sommer oulik, man. Teacher El hou daarvan om vir julle te leer en julle is slim. Kom ons sing die liedjie weer saam wat ons aan die begin van ons video gesing het. Is julle gereed? Trek hulle uit, gooi hulle weg, alle klein hasies in die koringland. Afguns, jaloesie, twis en haat, bly in ons hartjies as ons hulle toelaat. Trek hulle uit, gooi hulle weg, alle klein hasies in die koringland. Afguns, jaloesie, twis en haat, bly in ons hartjies as ons hulle toelaat. Dit was nou sommer groot pret, maatjies, maar ons is nog nie klaar nie. Ek wil baie graag vir julle nog 'n Afrikaanse rympie aanleer vandag. Kom ons haal 'n bietjie diep asem in en uit. En hier gaan ons. En dit is 'n telrympie. So kom ons lig ons vingertjies op, want ons gaan met hierdie vingertjies gaan ons lekker leer vandag. 10 klein vingertjies, almal in 'n ry. 10 klein vingertjies, waai vir my. Sit die vingertjies almal saam. Klap, klap, klap tesaam. Kom ons doen dit nog 'n keer. 10 klein vingertjies, almal in 'n ry. 10 klein vingertjies, waai vir my. Sit die vingers almal saam. Klap, klap, klap tesaam. Dit was sommer groot pret, maatjies, en ek hoop dat julle het vandag se video baie geniet. En as jy dit geniet het, deel dit saam met iemand anders. En ek sê vir julle, ek sien julle 'n volgende keer, maatjies. Mooi bly en geniet julle Dinsdag. Baie lief vir julle. Totsiens!